Was daar 'n man in Amerika. Daai man het die boek gekry He has that book. In That man. Amerika. Okay. And he learns from this book. Yes. Ja, May I say it? in Amerika. En hy ding is, hy praat altyd met Claudia. Dan sê hy vir Claudia, "Kan ek met jou ouma praat?" "Mama, ouma praat die Engels." Sê hy nou, praat met jou ouma die taal wat ek hier praat. Daai middag toe kom Claudia van die werk af. Claudia sê, "Ma, ouma, hier is 'n man wat met jou praat uit Amerika uit. Hy het gesê, so en so tyd nou wil hy met ma praat." Sê ek, "Ja, nou laat hy praat." Dan hoor hoe praat hy. En daai tyd toe bel hy. Toe bel Gloria, my ouma is nou hier, jy kan maar praat." En dan sê Gloria vir my die foon. Toe hy groet, sê, "Oh, oma, nog een keer." That's nice. That's Sê ek, lovely. "Nog een keer." Toe vra hy weer vir my, "Het jy kaba?" Na, sê, "Na kaba. Het jy kaba?" Sê hy, "Na kaba." Toe vra ek vir hom, "Wat is jou naam? Waar bly jy?" Hy sê, "Nakanga, Amerika." Ek sê, "No, ek kan moet hier gou, ek kan nie." Hy sê vir my, "By jou boek."